Goeiedag en baie hartlik welkom by ons online boodskap van vandag. Ons tema vandag is: hoekom is ons so needy en wat kan ons daaraan doen? So, dinge gaan verkeerd in die lewe. Daar kom sit 'n brommer op jou braaivleis of daar val 'n vlieg in jou wyn. Of die toiletpapier raak op of en dan baie keer dan raak ons gefrustreerd en ons raak geïrriteerd. Hoe deel ons met dinge wat verkeerd gaan in hierdie lewe en waar kom dit vandaan? En hoe kan ons met integriteit lewe? So in Genesis 2 dan begin hierdie verhaal vir ons ontvou waar die Here sê dit is nie goed dat die mens alleen is nie. Ek sal vir hom iemand maak wat hom kan help wat sy gelyke is. So in 'n perfekte wêreld, in die paradys waar daar alles in oorvloed is, selfs daar was dit nie goed om alleen te wees nie. So God maak ons om te kan connect, om te kan belang, om liefgehad te word, om aanvaard te word, om affirmed te word, om gekend te word. God maak ons met behoeftes wat van hom afkom. Dis godly behoeftes. En ek glo hy maak dit in die eerste plek. Hy het dit geskep in ons want hy is die enigste een wat dit regtig kan vervul. So, dis beautiful dat God ons maak om hom te soek en om mekaar te soek en om veilig te wees en om geseën te mag wees. Hulle twee in vers 25, die mens en sy vrou was kaal, maar hulle was nie skaam nie. So, wat 'n beautiful teken van vertroue en boldness en vryheid. Die pragtige skepping, daar's vrede, daar's nie shame nie, daar's nie guilt nie. Die Jode het 'n tradisie wat sê dat Adam en Eva was bekleë met die heerlikheid van God gewees voor die val. Dit is vir my so 'n mooi beeld, daai lig van God wat net so oor hulle skyn en hulle is happy en hulle is blessed. Dis hoe ons storie begin. In hoofstuk 3 dan kom daar 'n wending. Die slang was listiger as al die ander wilde diere wat deur die Here gemaak is en het vir die vrou gesê: "Het God werklik gesê julle mag van geen boom in die tuin eet nie?" En die vrou het die slang geantwoord: "Ons mag eet van die vrugte van die bome in die tuin. God het net gesê ons mag nie eet van die vrugte van die bome in die middel van die tuin nie. Ons mag dit nie aanraak nie, want dan sterf ons." Toe sê die slang vir die vrou: "Julle sal beslis nie sterf nie, maar God weet dat julle oë sal oopgaan die dag as julle van daardie boom eet. En dan sal julle soos God wees deurdat julle alles kan ken." Toe besef Eva dat die boom se vrugte goed is om te eet en mooi om na te kyk en begeerlik is omdat dit kennis kan gee. En sy het van die vrugte gepluk en geëet. Sy het ook vir haar man, Adam, by haar gegee en hy het geëet. Hulle albei se oë gaan toe oop en toe besef hulle dat hulle kaal is. So toe word hulle skaam, toe kom shame en guilt en fear en onsekerheid in die wêreld in. Toe werk hulle vir hulle vyeblare aan en hang dit om vir klere. So waar Adam en Eva absoluut vry was, nie bang was vir enigiets nie, ewe skielik voel hulle onseker, hulle voel skaam, hulle vat vyeblare en hulle probeer hulle skaamte te bedek. Doen ons nie maar almal dit nie. Wat is die vye blare in jou lewe? Wat is die goed wat jy gebruik om te probeer om op te maak vir die negatiewe dinge wat jy voel? C.S. Lewis het hierdie amazing quote: "We are half-hearted creatures fooling around with drink and sex and ambition when infinite joy is offered us. Like an ignorant child who wants to go on making mud pies in a slum because he cannot imagine what is meant by the offer of a holiday at the sea. We are far too easily pleased." God maak ons om volmaak te wees in sy teenwoordigheid, om in absolute joy by mekaar te mag wees. En dan kom die sondeval, dan word ons skaam, ons sit vye blare aan, ons kruip weg, ons dra maskers, ons raak verdeeld. Al die tyd is daar nog steeds hierdie uitnodiging dat ons die volheid van ons lewe by God sal soek. Vers 8. Toe hoor Adam en Eva dat die Here God in die tuin wandel in die tyd dat die aandwind opkom. En die mens en sy vrou het vir die Here weggekruip tussen die bome van die tuin. Maar die Here God het na die mens geroep en vir hom gevra: "Waar is jy?" So God kom soek die mens op, selfs in sy gefalle toestand. Kom maak die Here moeite om ons te kom soek waarewer ons ook al wegkruip in hierdie lewe, of dit nou is met drank of met pornografie of met addiction of met oefening of met kos, whatever ons gebruik vir kamp, vir die Here kom soek ons. En hy konfronteer ons: "Maar waar is jy?
Waarmee is jy besig? Wat gaan aan in jou lewe? Hoekom kruip jy weg? En dan in vers 10, dan hoor ons wat verder gebeur. Die mens antwoord, ek het oor wandel in die tuin en ek het bang geword, want ek is kaal. Toe het ek weggekruip. En die Here vra toe, maar hoe het jy te wete gekom dat jy kaal is? Jy het toch nie van die boom geëet waarvan ek jou verbied het om te eet nie? En die mens het geantwoord, die vrou wat u my gegee het, om my by te staan het vir my van die boomse vrugte gegee en ek het geëet. So ewe skielik blym Adam, sy vrou Eva, vir die fout wat gebeur het. So hier kom, waar daar eenheid moes wees, kom daar nou twee stryd. Toe vra die Here God vir die vrou, wat het jy nou gedoen? En sy sê, die slang het my mislei en ek het geëet. So ewe skielik is daar blaming aan die gang, niemand neem verantwoordelikheid vir wat hulle verkeerd gedoen het nie, hulle is nie accountable nie, en hier kom toos in die eerste huwelik in die Bybel. Bietjie verder in vers 16, dan sê die Here vir Eva, ek sal jou baie swaar laat kry met jou swangerskap en met pyn gaan jy kinders in die wêreld inbring. Na jou man sal jy hinker en hy sal oor jou heers. Ewe skielik is daar 'n emosionele neediness wat mense soek heling deur emosioneel in 'n verhouding te wees. Die ridder op die wit perd moet my kom red. Hy moet my savior wees, my verlossing wees, verlosser wees, terwyl daar net een verlosser is en dit is Jesus. Net die Here kan jou regtig laat beter voel. Vir die man het God gesê, omdat jy na jou vrou geluister het en geëet het van die boom waarvan ek jou verbied het om te eet, is die aarde deur jou te doen vervloek. Met swaar kry sal jy daaruit te bestaan maak jou lewe lank. Die aarde sal vir jou dorings en distels laat uitspruit en jy sal veldplante eet. Net deur harde werk sal jy kan eet totdat jy terugkeer na die aarde toe, want daaruit is jy geneem. Stof is jy en stof sal jy weer word. Ewe skielik kom moegheid en ywer en ambisie en sweet, ewe skielik is die rus weg, die vrede wat daar was in die paradys is weg. Ewe skielik moet mense hulle identiteit probeer soek in hulle werk, workaholics word, en net 'n machine word, wat nie meer kan connect nie. En hoe terrible is dit nie in die samelewing van ons nie, laat ons ons beste tyd vir ons werkgevers gee, en dan moeg en moedeloos by die huis is, saam met ons gesin, vir wie ons baie lief is. Gelukkig in vers 20, die mens het sy vrou Eva genoem, sy was die moeder van al die mense. Daarna het die Here God vir die mens en sy vrou velklere gemaak en dit aangetrek. Hier vind ons die eerste offer in die Bybel. God maak een van die diere wat hy geskep het dood, om het dood wees, om die mens te help om sy skande en sy shame te bedek, want die vyeblare gaan nooit genoeg wees nie, dit gaan nooit goed genoeg wees nie. Ons eie pogings om met ons skaamte en ons smart en ons pyn en wat ook al te deel, gaan nooit goed genoeg wees nie. So hier sien ons al 'n prentjie van Jesus in die Ou Testament wat gaan kom, wat ons gaan bedek. En dis wat die Nuwe Testament sê, beklee jouself met Christus. Dis die enigste manier hoe ons deur hierdie lewe kan kom. Dan gebeur daar interessante ding in vers 22. Toe het die Here God gesê, die mens het nou soos een van ons geword, deurdat hy alles ken. As hy nou maar net nie sy hand uitsteek en van die vrug van die boom van die lewe vat, en daarvan eet en altyd bly lewe nie. Daarom het die Here die mens weggestuur uit die tuin van Eden, om die aarde te gaan bewerk. Die aarde waaruit hy gemaak is. Die Here God het die mens uitgedryf en die toegang tot die boom van die lewe bewaak. Om dit te bewaak het hy oos van die tuin Eden gerubs gesit het, en ook 'n vlammende swaard wat heen en weer beweeg. Wat hier gebeur is aan die een kant baie tragies en aan die ander kant kan ons baie dankbaar wees daaroor. So daar kom verwydering tussen God en mens en tussen man en vrou. En nou sê die Here die mens moenie van die boom van die lewe eet nie, want dan gaan hy vir ewig in 'n sondige toestand bly. So om die mens te beskerm sê die Here kom ons maak die toegang tot die boom van die lewe toe, en dan kom die verlossing deur Jesus Christus, wat ons weer vry maak, wat ons nuut maak, wat vir ons boldness gee, wat vir ons courage gee, wat vir ons integriteit gee, en dan kan ons weer ewig lewe. Dis hoe God die story reg maak. So Jesus kom herskryf die story van Adam en Eva. En dis presies wat die Nuwe Testament sê, Romeine 5 vers 14, daar is 'n ooreenkomst tussen Adam en hom wat sou kom. Maar met die genadegawe is het anders as met die oortreding. Deur die oortreding van een mens het baie gesterf.
Maar die genade van God en die gawe wat deur die genade van een mens, Jesus Christus, gekom het, is veel oorvloediger aan baie geskenk. Soos wat die sondeval die hele wereld in siekte en pijn en dorings en distels en muskiete en malaria en COVID gedompel het, soveel oorvloediger is die genade wat deur Jesus Christus inbreek in hierdie lewe. God settel nie net die skoor nie. Hy betaal vooruit vir 'n ewige lewe. Wat 'n amazing, amazing wete. Hebreërs 4 vers 15. Die hoëpriester wat ons het, is nie een wat geen medelee met ons swakhede kan hê nie. Hy was immers in elke opsig net soos ons aan versoeking onderwerp, maar hy het nie gesondig nie. Kom ons gaan dan met vrymoedigheid na die genade troon, sodat ons barmhartigheid en genade kan ontvang en so op die regte tyd gered kan word. Dat ek needy is, is juist een geleentheid om in die Here se arms ingedryf te kan word. Dat my behoeftes my sal herinner dat ek 'n verlosser nodig het, 'n saligmaker nodig het, 'n voorspraak nodig het, dat ek die Heilige Gees nodig het. Dat ek nie in my eie krag of mag sal slaag nie, maar deur die Gees van die Here. So mag al my behoeftes wat God gegeewe behoeftes is, my lei om 'n dieper verhouding met die Here na te jaag. En mag ek leer hoe om appropriately te reageer op valid behoeftes wat die Here in ons ingebou het. En die troos van die Nuwe Testament is die volgende. Geen versoeking, 1 Korintiërs 10 vers 13, geen versoeking wat meer is as wat een mens kan weerstaan het julle oorval nie. God is getrou. Hy sal nie toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie. As die versoeking kom, sal hy ook die uitkoms gee sodat julle dit kan weerstaan. Daar is altyd 'n uitkoms. Daar is altyd 'n pad uit die gemorsheid. Daar is altyd 'n brug in die doodloopstraat waar die Here hoop en moed en krag en boldness gee. Take it to the cross. As jy op die internet is en jy doen net wat jy nie moet doen nie, gaan na die kruisie toe, maak het toe, stop it, just stop it. In Kolossense 3 vers 12 tot 16, dan word die uiteindelike resultaat van wat Jesus aan die kruis gedoen het vir ons so duidelik gemaak. Beklee julle dan as uitverkorenes van God, heiliges en geliefdes, nie met vye blare nie, maar met innerlike ontferming, goedertierenheid, nederigheid, sagmoedigheid, lankmoedigheid, verdra mekaar en vergewe mekaar as die een iets teen die ander het. Soos Christus julle vergewe het, moet julle mekaar ook vergewe. En beklee julle bo dit alles met die liefde wat die band van volmaaktheid is. En laat die vrede van God word toe julle ook in een liggaam geroep is, in julle harte wees, en wees dankbaar. Laat die woord van God ryklik in julle woon, in alle wysheid. Beklee jouself met die heerlikheid van God self, met Jesus self. Dis die enigste hoop, die enigste troos, die enigste genesing vir al ons neediness. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U ons gemaak het om U te soek en U te vind en by U te mag wees. En ek bid vir herstel van verhouding met U, van verhouding met mekaar, tussen mans en vrouens, tussen ons en die skepping, dat ons regtig ons behoeftes aan U kan toevertrou en 'n godly lewe kan leef. Dat U vir ons integriteit sal ingiet in die besluite wat ons neem en dat ons sal bold wees om goeie besluite te neem, regte besluite te neem en die regte dinge te doen tot U eer. In U naam Jesus bid ons dit. Amen. Baie dankie dat julle hierdie week saam met ons gekuier het. Ons waardeer julle tyd en julle aandag. Julle kan like, share en subscribe. Daar is ook 'n geleentheid om bydraes te gee. Ons waardeer julle bydraes van harte. Dit stel ons in staat om nog meer koninkrykswerk te doen, om hierdie bediening te groei en om aandag te gee aan die roeping wat die Here vir ons gegee het. En mag jy met al jou behoeftes voor die Here kom staan en mag jy weet dat Hy die volheid is van 'n lewe in oorvloed. My lewe, my beker loop oor. So, gaan lewe met integriteit en jy sal dit kan doen, want die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is by en met ons. En ons almal sê, amen, amen, amen. Seën vir julle week.